Goeienaand vanuit die koue Johannesburg. Jy is ingeskakel op Kyk Net Verslag. Nou mediese kenners het vandag op net 'n pleidooi gerig, neem asseblief steeds die COVID-19 pandemie baie ernstig op. Hospitale is besig om baie vinnig vol te word en hierdie keer word al hoe meer jong mense ook opgeneem vir behandeling. Meerspies en kameraman Buto Ngube is vandag spesiale vergunning gegee om 'n private hospitaal in Pretoria te besoek. Die president het Sondag aand gesê die land is op die drempel van 'n derde vlaag COVID-infeksies. Maar gesondheidswerkers in sommige Gautengse hospitale sê die derde golf is nie meer op pad nie, dis reeds hier. Dat die gevalle styg is 'n feit. Jy hoef maar net na die amptelike syfers te kyk om dit te besef. Hier in hospitale kan jy dit ook sien. Ons het kom kyk. Hier is baie streng maatreëls wat ons moes volg voordat ons toegang tot die Suid-Afrikaanse Hospitaal in Pretoria se multi-intensiewe sorgeenheid kon kry. Hierdie eenheid is reeds stampvol pasiënte. Ons het 3 verskillende intensiewe sorgeenhede wat almal afsonderingseenhede het en elke bed is op die oomblik vol. So ons is definitief in die derde, sogenaamde derde vlaag en die mense moet weet, dis ernstig. Mense wat hier lê in hierdie eenhede is almal mense wat op ondersteuning nodig is. So hulle het ventilators, hulle is mense wat ernstig siek is. Dit is nie net by hierdie hospitaal waar hulle byna oornag volle kapasiteit bereik het nie. Ongelukkig is ons buurhospitale omtrent ook almal vol. As ek met die kollegas van ons gesels, het ons min beddens beskikbaar in die Pretoria omgewing. So in die laaste 2 tot 3 weke het ons gesien dat hierdie 'n skielike opname is in bedbesettings. Van die verskille wat opgemerk is met die jongste toename in infeksies, is dat die pasiënte jonger is en meer ernstig siek raak. Op die oomblik is die jongste persoon in die COVID-waakeenheid 'n man in sy 30s. Ons het aanvanklik gesien dat die meeste pasiënte amper 80% tussen die ouderdom van 50 tot 80 jaar is en wat ons nou sien dat ons jonger pasiënte het wat baie sieker is deur hierdie plaag. Die slegte nuus is dat dit nou maar eers die begin van die derde vlaag is. Ja, ek is bekommerd dat as dit die begin van die vlaag is en ons is reeds so vol dat ons gaan nie almal kan help nie. En dat as dit erger raak, staf gewys raak dit ook 'n probleem. En die staf raak moeg en uitgeput, so ja, dis definitief 'n bekommernis. Hospitale soos hierdie het gelukkig teen die tyd al baie lesse geleer oor hoe om die pandemie te bestuur. Een daarvan is om soveel as moontlik ondersteuning vir gesondheidspersoneel te gee. 'N Ander ding wat ek belangrik is wat ek dink geleer het ook is om na staf om te sien in die proses. As jy nie aan die moraal van staf sien nie, kan jy ook nie dit die uitset daarvan hê altyd soos dit moet wees nie. So dis belangrik dat ons goeie rusdae het tussen die dae wat die staf werk, want 'n 12 ure is 'n groot en 'n harde skop wat personeel insit om te doen. Dan is daar ook ligter oomblikke soos hondeterapie. Chisomo is 'n labrador wat pasiënte in die hospitaal besoek en hy help ook om personeel se moraal 'n hupstoot te gee. Chisomo het vandag spesifiek gekom vir die personeel en sy sal 'n celebrity in die hospitaal is. Mense as sien is almal baie bly en net kom help om te de-stres. Ek het die personeel gevra wat gewone mense kan doen om 'n bydrae te maak. Kok sê dit is eintlik eenvoudig. Hou by die maatreëls, dra 'n masker en bly veilig. Wat die reëls betref, dit is in plek. Ek dink die mense moet net normale gesonde verstand gebruik en hoes en soen en nies voorkom en 'n groep voorkom, dan behoort ons verby hierdie vlaag te kom. Kok sê die reëls en regulasies is voldoende, maar moet streng gehoorsaam word, want hier wil jy nie opeindig nie.